Deel 1 hoofdstuk 7, die Heilige Gees deel 7. En hierdie is die laaste hoofdstuk van die Heilige Gees en alles wat hierin bespreek word is dan ook praktische methodes of wat jy as gelovige kan beoefen en wat jy dan sal help om jou verhouding met die Heilige Gees aan te vul. Nou, ek wil net gauw een recap gaan doen op vorige hoofdstukke, die drie belangrijkste aspekte. Nummer 1, hoe ontvang ek die Heilige Gees? Ons weet dat het staan in die versies 1 vers 13 en ons weet dat ons ontvang die Heilige Gees deur eenvoudig Jesus Christus aan te neem as ons verlosser en ons word die eiendom van die Heilige Gees die oomblik wat ons dan op begin glo. Dan gegaan nummer 2 recap, hoe ontvang ek die doping in die Heilige Gees? Ons weet die tekstverse daar is Matteus 3 vers 11, Handelinge 19 vers 4 en 6. So, hoe ontvang is dit? Ons moet tot Jesus bid, dan kan ons vra om gedoop te word in die Heilige Gees, of deur handoplegging kan ons ook gedoop word in die Heilige Gees. Dan die laaste ene, hoe word ek vervul met die Heilige Gees? Nou die geheim hier is in Efesiërs 5 vers 18 en 19 opgesluit, en ek gaan het gauw vir julle lees, moet nie dronk word van wijn nie, daaraan is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in psalms sing in julle hart tot eer van die Here. So hoe kan ons 'n geesvervulde lewe lei? En dis ook baie eenvoudig. Spreek psalms onder mekaar of vir jouself. Gaan en neem al die psalms in die Bybel en maak dit 'n persoonlike gebed oor jou lewe. En deur hierdie wyse spreek jy lewe oor jou lewe en sal jy begin om 'n geesvervulde lewe te kan hê. Byvoorbeeld Psalm 91 is die beskermingspsalm. Jy maak dit 'n personalized psalm. Jy verander dit dat dit oor jou uitgespreek word en dan spreek jy dit uit oor jouself en jy doen dit op 'n gedurende basis. En deur hierdie spreek van psalms oor jouself gaan jy later agterkom jy is besig om 'n geesvervulde lewe te lei. Deur gelofsange aan die Here kan ons ook dan openlik sing en ons kan ons maak ons harte oop wanneer ons sing vir die Heilige Gees vervulling. So deur gesange kan ons ook deur die Heilige Gees vervul word. Maar dit is die twee maklikste metodes. En wanneer jy sal sommer sien as jy hierdie psalms oor jouself verklaar ook, daar's diep geheime in hierdie psalms wanneer jy dit so oor jouself verklaar. Jy maak jouself die eiendom van God wanneer jy dit so verklaar. Nou, die praktiese metodes om die Heilige Gees te aktiveer in jou lewe. Ons moet nou verstaan, om iets te kan aktiveer is om letterlik te begin. Dis soos om 'n knoppie wat jy druk en dan onmiddellik begin iets gebeur. So wanneer ek dan nou van aktiveer begin praat, wil ek julle moet verstaan, dis iets wat jy ook dan moet aanleer wat aangeleer moet word. Nou 2 Timoteus 1 vers 6 sê vir ons, om hierdie rede herinner ek jou daaraan om die genadegawe van God aan te wakker wat in jou is deur die oplegging van my hande. So ons sien daar dat ons moet ons genadegawes aanwakker. Ons kan dan uit hierdie boek uit boek Timoteus aflei dat ons word bemoedig om hierdie genadegawes aan te wakker of aan te leer. En van die metodes daarvan is nou deur die handoplegging. So daar is 'n metode gewees hoe hierdie gawes aanwak. En ons weet dat gawes van een persoon na ander persoon versprei wanneer ons handoplegging doen. So dieselfde prinsip geld ook dan vir alle werke van die Heilige Gees in die gelowiges lewe. Jy kan dit aktiveer en wanneer jy dit aktiveer kan jy gevul word met die gedagtes van God oor enige situasie in jou lewe of in die lewens van ander mense. Dis dan ook baie belangrik dat ons aanleer hoe om die Heilige Gees te aktiveer en daardeur kan die gawes van die Gees ook by ons begin aangewakker word. Daar is 'n geweldige klompie maniere waarop jy die Heilige Gees kan aktiveer en in hierdie hoofstuk gaan ek met van hierdie aktiverings met julle deel. Ek wil julle moenie nou verwar raak deur die profetiese gawes nie. Daar is geweldig 'n groot gaping vandag tussen gelowiges vanat kerke hierdie profetiese bediening begin uitsny. Gelowiges floreer nie meer in die profeties nie, want niemand leer hulle dit aan nie. Ons gaan egter net kyk na die eenvoudige Heilige Gees aktiverings in jou lewe wat jou sal help om 'n sterker verhouding met die Heilige Gees te bou en ons moet onthou dat ons krag lê in Jesus en daarvolgens is dit noodsaaklik om te weet hoe jy die Heilige Gees in jou lewe kan aktiveer en alles begin met kennis. Sodra jy die kennis oopsluit, kan jy oë op die nuwe fokus.
Omdat Heilige Gees activering baie nabij is aan van die profetiese gawes ook wat ons in die bediening kan gebruik, oorvleel dit mekaar. Maar die profetiese gawes of die activering van profet, dit is profetiese gawes wat ook geactiveerd word en aangeleer word, is eindelijk een boek en een hoofdstuk op sy eie. Nou kom ons begin, nummer 1. Lees die woord van God. Nou, in hierdie activering lees jy net die tekstvers uit die woord van God, en dan laat jy toe dat die Heilige Gees jou gedagtes vul, en aan jou die tekstvers openbaar. Hierdie is een van die makkelijkste activerings vir die gelovige, en allemaal moet hierin kan floreer. Die makkelijkste manier om baie sterk te word in hierdie activering, is om die woord van God van vooraf te begin lees, sonder om, jy weet, een hoofstuk voorbij te gaan. Jy lees letterlijk als, en dan skryf jy alles neer wat in jou gedagtes opkom. Jy skryf neer wat vir jou opvallend was, of wat jy opgemerk het. Jy weet, jy moet letterlijk gaan en alles neerskryf wat in jou gedagtes opgekom het, terwyl jy hierdie tekst, terwyl jy hierdie Bybel lees. En as jy dit aanhou doen, kan jy dan oor 'n kort tydperk nogal baie sterk raak in hierdie aktivering. En daarna sal dit amper elke keer, sal jy dit elke keer recht kry, iets raak te sien, as jy die woord van God lees. Ons gebruik die woord sien, want jy moet dit wat die Heilige Gees vir jou wys, met jou geestelike oog kan sien. En dis iets waarna baie, jy weet, dis iets waarna baie eers gewoond moet raak. Jy, ons moet gewoond raak om met ons geestelike oog te kan sien, wat die Heilige Gees vir ons wil wys. En hier is die makkelijkste methode. Dit gaan nie so lang vat nie. Dit het vir my persoonlike maand, maybe 2 maande op die meeste gevat, wat ek aanhoudend net die Bybel gelees het, en 2 maande klink dalk nou verskriklik, maar dis systematies, in die begin kom jy dit nie eens achter die Heilige Gees met jou praat, en dat jy al dit sy Heilige Gees activeer. So hierna is 2-3 maande, kom jy achter, Jesus, maar wacht een bykie, hier gebeur nou dinge. Elke keer as ek lees, kyk wat skryf ek neer, en kyk hoe verander dit, en kyk hoe begin ek goed te sien. Dis een activering wat dan by jou bly, en dan later voor en toe, wanneer jy die woord van God lees, enige plek in die woord van God, spring die openbaring so uit na jou toe, want die oomblik wat jy begin lees, is jy in 'n gewoonte, die Heilige Gees is geactiveer, en die Heilige Gees lei ons in die woord van God. Nou nummer 2, vra die Here 'n vraag in die naam van Jesus. Nou, hier is ook eintlik 'n eenvoudige ene, maar hy vat baie lang vir een werking in jou lewe om plaas te vind. Deur die eenvoudige vraag te vra, activeer jy die Heilige Gees om jou na die antwoord te lei. Nou, jy moet nie bang wees om die Here een vraag te vra nie, solang die vraag opreg is, sal die Here jou na die antwoord lei. So uit die antwoord wat jy dan ontvang, sal jy leer hoe die Heilige Gees met jou kan terugpraat. Want die antwoord sal in verskillende vorms kom, partykies sal iets raak lees en dan ontvang jy net die antwoord. Ander keer sal jy prentjies sien en dan ontvang jy die antwoord. Die belangrikste is om aan te hou vra en geduldig te wag vir die antwoorde en dan te leer hoe die Heilige Gees jou antwoord. En dan gaan jy later vanselfsprekend baie makkeliker bewus raak van goed om jou, want jy gaan weet dat die Heilige Gees kan jy enige oomblik met jou daardeur praat. Baie belangrike en baie unieke aktivering. Nummer 3. As jy iemand sou help, vra die Heilige Gees om vir jou een woord te gee. Nou, wanneer jy mense help of beraad, vra vir een woord. En wanneer jy dan die woord in jou gedagtes opkom, spreek dit uit met geloof. En die rest van die sin sal deur die Heilige Gees voltooi word. Dit is ook 'n profetiese aktivering. Hierdie is 'n vorm van 'n profetiese woord vir iemand te gee. Jy sal byvoorbeeld die woord lei ontvang, en die oomblik wat jy die woord, jy is lei uitspreek, wat die Heilige Gees jou, dan nou vir jou in jou gedagtes opbring, die oomblik wat jy dit uitspreek, sal die Here vir jou die res gee, die Heilige Gees sal vir jou die res van die sin gee. Het sal byvoorbeeld wees iets uit Godse woord, soos die leiaard sal nie eet nie, die leiaard sal nie kan eet nie. En jy gaan kan aangaan met die sin, en jy gaan precies weet, wat die Here vir die persoon wil sê. Dit is een moeilike activering om aan gewoon te raak, omdat daar een mate van geloof betrokke moet wees, want baie keer gaan jy net denk, dit is jou eie gedagtes, en dan gaan jy dit los. En uit die activering is dit jou plig om te leer, hoe die Heilige Gees enkele woorde na jou te bring,
wat je dan een geloof zal uitspreken om zodoende de rest van die zin op te kan sluiten. Nou, dat is niet woorden, die Heilige Geest kan een prentje bij opbrengen. Je weet, ek het al met mensen gepraat wat in financiële problemen zit, en dan brengt de Heilige Geest een prentje op van een fontein of een waterval waar die water vloeit. En in die oomblik wat ek die prentje sien met mijn geestelijke oor, dan is het als je denken dan direct daarna bykom en besef hoor die Here sê hierdie mense se finansies gaan dit gaan vloei. Dit gaan oop en hulle moet nie meer worry nie, dit is hulle uitkom is om en draai. En dan kan jy dit vir hulle, jy kan dit in boldness met hulle daaroor praat en dit sal so wees, want God ken die begin en hy ken die einde. Wees natuurlijk gewaarsku, as jy gaan wacht vir die rest van die sinnetjie om bij te kom, gaan niks gebeur nie. Vooral in kerkdienste, jy weet, jy sal net na iemand kyk en die Here sal 'n gedagte by opbring, 'n prentjie of een woord, en die Heilige Geest is onmiddellik geactiveer en reg, staan reg om jou verder te lei. Al wat hulle wil hê, jy moet die woord in geloof, na die persoon toe gaan en dit in geloof spreek, en die Heilige Geest sal dit verder vat. En dan is baie mense geneig om terug te sit en 'n bietjie skrikkerig te voel of te dink. Die eerste ding wat jy gaan dink is, wat gaan die persoon van my dink as ek dit nou moet gaan sê? Of jy dis 'n bietjie crazy of jy dis my eie denke. En oomblik wat jy in daai valstrik trap, dan gaan daai woord oor na die volgende persoon toe en daai persoon sal opslaan en na die persoon toe loop, die boodskap bring en missed opportunity wat die Here jou wil gebruik het om iemand te help of vir iemand een woord van bemoediging te bring. So wees op die uitkyk en leer hierdie goed aan en beoefen dit. Nou die vierde methode is, kyk na 'n prentjie en activeer die Heilige Geest. Jy kan na 'n prent kyk en onmiddellik begin die Heilige Geest met jou oor hierdie prentjie te gesels en begin jy die prent deur ander oë te sien. Wanneer jy dan mense ook hiervan vertel, of dit wat jy sien is gewoonlik stom geslaan, dat jy so iets kon raak sien. Die feit is, jy kon nie so iets raak sien, maar met jou geestelike oog kan jy dit raak sien, en jy moet leer om dit te activeer. Nou, hierdie activering moet beoefen word, en jy begin, deur aan die begin vir jouself baie vrae te vra. Soos bijvoorbeeld, hoe kan die Here deur hierdie prent verheerlik word? Wat kan ek hieruit leer? Wat sien die Here als raak? Hoe verstaan God hierdie prentjie? Is daar goed of sleg in hierdie prentjie? En hierdie vraag vra jy hard op vir jouself. Als wat jy spreek en vra, jy moet nou onthou, jy activeer die Heilige Gees al reeds in vra. So die oomblik wat jy vra, activeer jy die Heilige Gees. En so dan moet jy net wacht en kyk wat sy boodskap kom terug na jou toe. En die Heilige Gees sal altyd vir jou iets uit die prentjie uit begin wys, en jy gaan leer hoe om God eindelijk te kan verheerlik in alles wat jy sien, want God is oral, God is die skepper, en dis rarig amazing techniek wat aangeleer moet word, is hoe om die Heilige Geest te activeer, en net na prentjies te kyk. Dan, methode 5 is een baie makkelike methode, speel christelike muziek, deur muziek te speel en dan saam te sing, kan ons die Heilige Gees activeer. En sodra dit gebeur, sal daar 'n profetiese vloei wees, want wat kan lei tot profetering of nuwe wysheid en kennis wat jy ontvang, weet insig. Sodra die Heilige Gees geaktiveer is deur musiek, is dit belangrik om gewoon daaraan te raak dat jou geestelike oë op sekere onderwerpe sal begin fokus, jou gedagtes sal op sekere goed begin fokus en dit sal begin vloei en daar's woorde wat jy kan profeteer of moet uitspreek en dit is iets wat jy moet aanleer en jy kan dit in jou binnenkamer gaan aanleer. En wanneer jy gewoon aan raak, dan vloei dit net. Ek sal baie keer musiek begin luister en dan kan ek voel iets nou, dis geactiveer. Want jy raak gewoond aan die manier hoe jy voel wanneer die Heilige Gees binnen jou geactiveer is. En dan begin ek te spreek en dan weet ek ook, dit wat ek nou spreek dra krag, want dis wat die Here wil spreek, want het word deur die Heilige Gees gespreek en jy is nie die spreekbuis daarvan. Dit is krachtig en is 'n krachtige manier om die Heilige Gees te activeer, en in ons lewe is dit opbouwend, wanneer die Heilige Gees oor ons lewens profeteer, of even oor ander, of oor kerk, of oor die kerk, of oor die land, wat die Here op daai oomblik wil sê, dra krag. Dan nummer 6,
kyk na 'n voorbeeld en activeer die Heilige Gees. Nou hierdie aktivering werk precies soos die prent. Jy weet, jy moet vra in die begin en dan wag jy vir die antwoorde. So hierdie vraag wat jy vra activeer alreeds, activeer die Heilige Gees op hierdie prent of voorbeeld wat jy dan voorwerp wat jy dan sien. En dan raak jy gewoond aan hierdie hele proces. So later het jy nie meer nodig om die vraag te vra nie. Wanneer jy na die voorwerp kyk, is het onmiddellik activeer die Heilige Gees en wys vir jou hoe God daardeur verheerlik kan word, of wys vir jou 'n geestelike boodskap, of wys vir jou iets wat jy nie kon raak gesien het. So jy begin na voorwerpe op ander maniere kyk, en dit gebeur deur, jy leer jouself aan deur vrae te vra, en die hele tyd bewus daarvan te raak. Een ding wat ek net wil bysit by die prentjie en die voorwerp, is dat ons het so gewoond geraak om die wêreld te sien in die 3D formaat waarin ons dit ontvang, dat het baie keer moeilik vir ons is om dan na die wêreld te kyk deur geestelike oë, wat heeltemal anderste en van ander hoeke af na iets sou kyk. En so dis iets rarig om aan gewoond raak, maar is verskriklik opwindend wanneer jy dit begin raak kyk. Jy sal na die blare in die boom kyk en onmiddellik gaan daar 'n geestelike boodskap na jou toe kom. En is ook baie goeie instrument wat jy kan gebruik om in groepe of waar jy mense moet beraad, dat wanneer jy na die omgewing om jou kyk en jy observeer alles en jy neem alles in en jy kan uit elke aspek van dit wat om jou is, kan jy 'n geestelike boodskap ontvang soos wat die Heilige Gees jou sal lei op daai spesifieke oomblik. Dis baie amazing en ek wil hê dat almal van julle hierdie voorwerpe en prentjies, dit moet gaan aanleer en regtig daarna moet daarin moet indruk en dit gaan beoefen sodat dit regtig 'n deel kan word van jou lewe en dat dit permanente aktivering gaan wees by jou. Dan nommer 7, aktiveer die Heilige Gees deur verklaringe. Nou in hierdie oefening kry jy vir jouself verklaringe wat jy elke dag wil verklaar oor jou lewe. Daar's baie verklaringe alreeds daar buite. Maak seker dat jy so 10 minute verklaringe het wat jy elke oggend kan doen. Nou, jy moet eers belê in hierdie aktivering. So verklaar hierdie verklaringe elke dag en dit sal dan later ook deel word van jou wese. So kies die verklaringe baie mooi. Dit kan jy kan Psalm 91 gaan verklaar oor jou lewe en dan 23 en 52 en al die psalms kan jy oor jou lewe gaan verklaar. En dis saad wat jy in jou lewe in saai ook. Jy moet verstaan dat en dan wil ek jy moet verstaan, jy is op 'n spesifieke manier geskape. Wanneer jou mond iets verklaar wat jy lees, kan jy nie aan enigiets anders dink nie. Dis onmoontlik. Jy is gefokus op dit wat jy met jou oë sien, lees en verklaar. En nou eintlik kan dit gaan probeer. Gaan probeer praat en dink aan iets op dieselfde tyd. Jy kan nie. As jy aanhou praat, kan jy nie dink nie. Jy kan nie aan iets dink nie. Jy is op die woorde en jou denke is gefokus op dit wat jy uitspreek. So dis onmoontlik vir jou om te kan dink terwyl jy praat. Maar wat gebeur tydens hierdie verklaringe? Die Heilige Gees word geaktiveer en dan gaan jou geestelike oë oop en oomblik wat jou oë oop gaan, begin jou denke te dink terwyl jy spreek. Nou jy kan insig en kennis ontvang terwyl jy hierdie verklaringe doen. So jy gaan jou mond gaan besig wees om te spreek, maar jou gedagtes gaan besig wees met die Here, met 'n teksvers of 'n probleem in jou lewe of iets antwoord waarop jy gesoek het en jy gaan net nie eens agterkom nie. Die enigste rede hoekom jy daarvan bewus gaan raak is omdat ek vandag dit met jou gedeel het. Jy gaan naderhand besef dat oor jy gaan probeer bietjie praat en dink op dieselfde tyd. Jy kan nie. So hoe gebeur dit? Ja, geestelike oë gaan oop. En omdat jou geestelike oë oop gaan, jou geestelike oë is gekoppel aan jou denke, maar is nie deel van jou denke nie. Dis bo jou denke, want hoe sê hulle, God se gedagtes is bo jou gedagtes. En jy ontvang insig, kennis, antwoorde, teksverse terwyl jy verklaar. En ek spandeer baie as ek so ek het baie verklaringe. As ek nie verklaringe doen, dit gebeur nie onmiddellik nie. Ek hou aan verklaar en dan ewe skielik boem. Dan slaan het oor, Heilige Gees geaktiveer en dan kan my denke begin dink aan my werk of wat ons moet doen by die kerk of 'n boodskap wat ek moet bring of jou denke begin te werk. En dit is regtig 'n amazing manier om jy kan dit aanleer. Moet asseblief nie
dit te gaan proberen en jezelf eerst proberen bewust maken daaraan dat jij gaan kan denken als je Heilige Geest activeer is. Nee, jy moet rarig, jy moet nie eens daaraan denken wat ik nou vir jou gesê het. Nee, jy moet net gaan spreek, gaan verklaar en dan kijk je wat gebeurt. Ik sta gewoonlijk op en dan loop ik rond, ik loop zo'n cirkelkie rond terwijl ik die verklarings doen in die ochtende of wanneer ik het doe en dan. Voor mij is het wel vinniger, dit activeer vinniger. In het begin gaan het langer vat. So ek sê, iets waarin je moet belee, hou aan belee en kijk wat gebeurt. En in die oomblik wat je weet dat je gedachten gaan oorgaan, je geestelijke oog gaan oopgaan, gebruik die tijd om eindelijk geestelijke dingen met die Here te bespreken. Want je kan het gebruiken om, je kan het mors en je kan in die wereldse dingen opdenken in die tijd. En al die problemen en je focus op die problemen. En daar krijg je antwoord vir je probleem. Maar wat ik probeer sê is, probeer God verheerlik wanneer je geestelijke oog opgaan. So jy moet eindelijk al klaar voor die tijd wel vir jezelf denk, jy is echt gaan gelijk om aan dit te denk, of aan een specifieke onderwerp waarin jy wat jy nou kies en dan denk jy nou daar oor. Dan nummer 8, activeer je Heilige Geest deur met jezelf te debatteer oor die woord van God. Nou hierdie is ook iets wat jy in jou binnenkamer kan gaan beoefen en het gaan aanleren totdat het nou baie mooi werk en jy sien hoe die activering werk. Nou hierdie activering kan jy gebeur letterlijk wanneer jy met jezelf debatteer oor die woord van God. So leer om met jezelf oor die woord van God te debatteer. En ek praat van hardop, nie in jou gedagtes nie. Jy met jezelf je vraag. Ek denk in my huis, het allemaal altijd gedink ek is mal, want ek het altijd met mezelf gepraat. Maar wanneer ik met mezelf praat, hoor wat nou, dan krijg ik die beste antwoord. En die antwoord kom nie uit mezelf uit nie, dit kom uit die Heilige Geest uit, want doordat ek met mezelf so praat, activeer ik die Heilige Geest, en die Heilige Geest antwoord my, door my eie woorde natuurlijk, door my eie denken. Maar ik weet, dat die antwoord wat ik nou ontvang het, of wat ik uitgesprek het, is hoor is my denken, is hoor is my gedagtes, is hoor is my inzicht en wijsheid, dit kom van die Here af. Dit is gewoonlik amazing, dit is op die punt, regheid, die waarheid, daar is geen draaien en kinkels en kinkels en rinkels in die antwoord nie. Dit is een amazing manier en dit is een baie makkelijke manier om je Heilige Geest in je leven te activeren. En dan later spoel dit oor naar die bediening toe. As jy in een groep mensen begin staan, jy begin woord met hulle te deel, jy sal ook bezig wees om die woord met hulle te deel, want onthou nou, ons het kennis en wijsheid geleer, aangeleer, toe ons die woord van God bestudeer het. So jy sal nou begin met hulle deel, en ewe skielik dan activeer jy die Heilige Geest en dan vat die Heilige Geest oor en dan is jy bezig om met hulle informatie te deel wat van die bron van lewe afkom, wat van die Here afkom. En gewoonlik wanneer jy so die mense beraad, dan luister jy self ook na wat jy nou bezig is om te praat en denk jy by jouself, joe, dit is nogal wild, dis amazing, wow. En jy leer daaruit en dis ook om baie pastore wat mense oplei, sal ook vir jou sê, dat wanneer jy iemand beraad, beraad jy jouself. Want jy sien, die oomblik wat jy die Heilige Geest activeer, kom die Heilige Geest met informatie voor een dag wat jy in jou hele leven nie aan gedink het nie. Dis Heilige Geest geïnspireerd, dis levend en krachtig, dit leer jou terwijl jy dit uitspreek, en dit help die persoon wat die berading nou ook nou nodig het. Die woord wat die persoon aanhoor, is het woord wat die Here nou weet, een verskil sal maak, in die persoon se lewe. Dis amazing, dis een activering wat elkeen van julle moet aanleer en jy kan het gaan aanleer om het te activeer in jou binnenkamer, deur net met jouself te begin praat, vir jouself vraag te vraag en jouself te antwoord. Dan nummer 9, activeer die Heilige Geest deur aanraking. Nou hierdie activering is ook meer vir mense wat wil bedien. Dit is nie handoplegging nie, maar het is amper soos handoplegging. Wanneer jy bijvoorbeeld bezig is om iemand te help of beraad, begin op een sekere gedeelte van die persoon se lichaam te focus, soos bijvoorbeeld die oë, die ore, die hart, hande, kop, voete of even die mond. En jy focus daarop en as dat moontlik is, een spontane aksie, raak jy aan sy ore. Of jy raak aan sy oog of aan sy hand. Dit klink nou stupid, maar die oomblik wat jy dit doen, activeer jy die Heilige Geest deur hierdie beweging. En onmiddellik word jy gelei deur die Heilige Geest en sal daar woorde in jou gedagtes neergelê word, wat hierdie persoon sal help van jou beraad. Jy kan bijvoorbeeld vir 'n persoon sê, kyk vir my in my oë. En ons weet dat die oë is een van die maniere waardeur die Heilige Geest werk. Met ander woorde, sodra jy dit doen, activeer jy die Heilige Geest, en dan spreek jy
in jou gedagtes dit wat opkom, en jy spreek het dier die oor direct in die persoonse oor. Of jy kan bijvoorbeeld aan die persoonse hande vat, en onmiddellik as jy sy hande aanraak, dan begin die Heilige Geest met jou te praat. Hier is ook natuurlijk oorvleend van profetische activering van die Heilige Geest. Ons sien het baie in bedienings waar die pastoor voor sal staan, en dan sal hy ewerskielik net een spontane reaksie, hy sal jou hande optel. En ons word geleid by Heilige Geest, as jy luister na wat in die gedagtes aangaan, sal jy sien, die Heilige Geest gaan vir jou sê, vat in die persoon sy hande. In die begin gaan jy denk, jy is maar, hierdie ou gaan my dalk nou klap, of ek kan ons nou nie in die ou sy hand vat nie, of as ek nou nie die ou sy oor vat, wat gaan hy nou van my dink, of, jy weet, dit is een ander manier hoe die duivel wil hê, jy moet dit nie doen nie, maar die oomblik wat jy dit doen, ontvang jy openbarings van die Here. Activeer jy die Heilige Geest, en ontvang die persoon, wie sy hande jy gevat het, wie sy oor jy geraak het, ontvang openbarings wat sy leven kan verander. Dit is een verskil, dit kan een verskil tussen leven en dood wees. Dan die laaste activering is ook eenvoudig, en vraag die Heilige Geest om jou gedagtes te vul in Jesus naam. Jy kan die Heilige Geest enige tyd iets vraag. Jy vraag die Heilige Geest om jou gedagtes te vul met antwoorde in Jesus naam. Jy kan bijvoorbeeld vir die Heilige Geest vraag om vir jou probleem areas in jou leven uit te wys in Jesus naam, of plekke waar jy vashak in Jesus naam. En dan moet jy net rustig raak en kyk hoe die Heilige Geest met in jou gedagtes werksamig is, om vir jou uit te wys wat jy verkeerd doen en wat jy nog kan verander. Die Heilige Geest is daarom ons nie ons reg te stel nie, die Heilige Geest is daarom ons te help om die fout in ons self te kan sien, so dat ons self dit kan regstel. Maar die Heilige Geest sal enige tyd soos ons vraag, vir ons wys, waar is daar probleem areas in ons leven, en waar is daar goed dat ons moet regmaak, wat God graag sal wil hê, dat ons moet regmaak, so dat ons een nouer verhouding met die Here kan hê, so dat ons weg kan beweeg van, bijvoorbeeld, een sondige natuur, dat ons eens geweet dat ons jaag aan hê, een slechte gewoonte wat ons aangeleer het. So, vraag die Heilige Geest in die naam van Jesus Christus, om jou gedagtes te vul met wat die Heere wil hy moet doen, wat die Heere wil hy moet verander, waar daar een probleem in jou, waar daar elke wortel in jou leven is, wat bezig is om jou leven vir jou moeilik te maak. En dit is die 10 methodes wat ek vandag met julle gaan deel. Onthou, jy kan een wonderlijke verhouding met die Heilige Geest hê, en al wat jy moet doen, is leer hierdie methodes aan, en waardeer die Heilige Geest activering, want dit is die manier hoe jy gaan leer, dit is die manier hoe die Heilige Geest met jou gaan gesels, en jy gaan gewoond raak hier aan, en in al die methodes waarop die Heilige Geest met jou communikeer, en jou verhouding sal groei, en sal rarig besonders raak. Daar is baie ander methodes, daar is nog baie profetiese gaves wat geactiveer moet word, wat ook deur die Heilige Geest werk, maar ons lê die klem net op hierdie 10 methodes, wat jou gaan help om die Heilige Geest te activeer, wanneer jy dit reg gekry het, en jy is suksesvol in al 10 van hierdie methodes, kan jy dit verder vat, en dan gaan jy ook baie sterker staan, wanneer het kom by die activering van die profetiese gawes, en daar is honderde maniere om dit te activeer, en daaruit gaan jy leer, en gaan jy een verhouding met die Heilige Geest bou. En dit doen jy alles, tot verheerliking van die Here, en in die naam van Jesus Christus.